so opgewonden, ek het dit eindelijk afgekry en nou gaan ek na so baie amazing plekke toe op vakantie. Ek so opgewonden om vir mense al my toekennings te wys en alles wat ek hierdie jaar bereik het. Nou is ek officieel op vakantie. Egypte, ek wil nog altyd hier wees. Hey, kyk. Hier het ek gekry omdat ek die vinnigste roekie was. Dis ek gaan van hou. Parijs, hey kyk, ek het hier gekry omdat ek 20 mense gered het. Oui, oui, forget. Dankie toch. Ek gaan nooit weg. Hawaii, die see is vir my, ek love your dance, kyk. Ek het hierdie gekry omdat ek die Suid-Afrikaanse president gered het. Ek moet gaan iewers, ek het een dans moet doen. Kom waardeer niemand my nie. Janara? Wat? Ja. Hoe kan ek jy so gestres en so hartseer? Het toch die vakantie toe gegaan? Ja, ek het na so baie amazing plekke toe gegaan, maar... En toe wys ek al my toekennings en al my... Goed, maar hulle het net nie omgegee nie, hulle het my nie waardeer nie. En wat het jy gaan vertel? Al die toekennings is baie great en ek dink... Jy het baie hard gewerkt daarvoor en dis groot toekennings. Maar dit nie die belangrike is. Die belangrikste is. Bible. Dankie. So, ek gaan jou vers lees in Spreuke en dit is 3 vers 5 tot 6. En dit sê: Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staan nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad wys. Ja. So die Here bly altyd dieselfde. En hy gaan altyd daar wees. So dis hoekom ons het onthou om hom altyd eers te sien. So kom ons los dit terug hier nou so en ons kry 'n koffie op gedoen dat daar by die winkel daar aan kan. Sê jy final mee? Ja. En jy weet kon hy baie baie goeie raad. Ek gaan dit begin probeer. Awesome. Ek is bly.